julle en baie welkom by my kombuis vandag. Ek wil vandag vir julle wys hoe maak 'n mens 'n groen sappie. Nou binne in ons darmkanaal leef daar triljoene klein mikroorganismes. Hulle is ons mikrobioom en hulle is ongelooflik belangrik vir ons gesondheid, vir ons immuunstelsel en vir die absorpsie van ons kos wat ons eet en om ons gesond te hou. Jou mikrobioom of jou darmkanaal word nie verniet na verwys as jou tweede brein nie. So as jou mikrobioom gesond is, dan kan die res van jou liggaam soveel meer beter funksioneer. Nou, om na ons mikrobioom om te sien, is dit belangrik dat ons ons mikrobioom, die organismes daarbinne, genoeg voeding gee om hulle aan die lewe te hou en te sorg dat hulle mooi vir ons kan sorg. En hierdie groen sappie is die ideale manier om jou gesondheid 'n lekker boost te gee en jou immuunstelsel 'n lekker boost te gee. So kom ek wys gou-gou vandag vir julle hoe maklik is dit om dit te maak. Basiese bestanddele vir 'n groen sappie is komkommer en seldery en dan van daar af kan jy hom bou. So daar's nie 'n een resep om te volg nie. Jy kan verskillende bestanddele waarvan jy hou gebruik om jou groen sappie te maak. Jy kan appel insit, jy kan wortel insit, daar's kiwivrug wat jy kan insit. Maar vir vandag se doeleindes gaan ons hom maak met komkommer en seldery. Ons gaan ons appel insit vir 'n bietjie soetigheid. Suurlemoen is baie goed om ons immuunstelsel op te bou en dan natuurlik gemmer ook. Reg, en vir vandag gaan ons 'n versappermasjien gebruik om ons groen sappie te maak. So as jy nie so 'n masjien by die huis het nie, kan jy nog steeds vir jou 'n lekker groen sappie maak. Al wat jy dan doen is, jy sit jou bestanddele in jou voedselverwerker en jy zirts dit daarin en daarna gebruik jy dan so 'n melksakkie. Nou hy laat vloeistof deur, maar hy vang die vaste veselrige stukke van die sap. So nadat jy hom deur die voedselverwerker gesit het, gooi jy jou vloeistof hier in en jy laat hom toe om te dreineer en dan kan jy hom so 'n bietjie draai en die vloeistof uithaal. Veselrigheid wat gaan agterbly kan jy weggooi en jy vang dan net jou sappie op in jou glas en jy geniet hom met so 2 blokkies ys. Maar vir vandag se doeleindes gaan ek julle wel wys hoe maak ons hierdie sappie met 'n versapper. Nou baie eenvoudig. Maak altyd seker jou bestanddele is goed gewas, want ons gaan ons bestanddele basies rou inneem en ons begin sommer vandag met ons komkommer. Baie eenvoudig, net lekker stukkies wat jy dan deur jou versapper kan voer. Dit hoef nie perfek te wees nie. Dit gaan ons in elk geval verfyn word. Ek sit vandag een selderystingeltjie by. Ek sny gewoonlik hierdie dikkerige agterkant af. Dan gaan ons ons appel in stukke sny. Jy kan hom maar net so al om die stronk sny. En die groter stukke dalk maar net so 'n bietjie in kwarte. Jou suurlemoen gaan jy skil. Jy kan jou suurlemoen dalk so in die helfte sny. So hoeveel gemmer jy gaan insit, gaan afhang van hoe baie jy van gemmer hou. So jy gaan nou daar jou eie diskresie gebruik om te besluit hoe groot stukkie gemmer jy vir jouself gaan afsny. Nou hier is 'n so 'n bietjie harderige gedeelte wat ek sommer so met my mes gaan afsny, maar die res van jou gemmerskilletjie krap jy sommer so maklik met 'n lepel af. Baie sag. Ek het my baba spinasie vooraf reeds gespoel en droog gespin, so ons is nou reg om ons sappie te maak. En daar is jou vars uitgedrukte groen sappie en hy is op sy lekkerste as jy hom yskoud drink met 'n paar blokkies ys. So ek gaan net in my glas gooi. So ongelooflik lekker verfrissend en mens kan sommer voel hoe dit 'n mens se liggaam 'n lekker boost gaan gee. So gaan probeer dit gerus en dan laat weet julle vir my wat julle daarvan dink.